Maar as ons dit nou verder vat, dan besef die Wêreldekonomiese Forum dat hulle tyd loop uit. As hulle nie nou vinnig hierdie bevolkingsvermindering kan afdwing nie, dan het hulle eintlik hulle tyd, geld en energie gemors oor 'n kwessie van baie jare. Ek dink dit is hoekom die globaliste so druk vir 'n wêreldoorlog, maar spesifiek vir 'n kernoorlog, sodat 93% van die wêreld se bevolking uitgewis kan word, sodat hulle op die ou einde met 'n baie lae persentasie van mense sit wat hierdie aanslag, hierdie kernoorlog oorleef het. Nou, baie mense sê maar daar bestaan nie bewyse hiervoor nie. Maar gaan kyk mooi na wat word gesê. Gaan luister mooi wat sê Bill Gates, wat sê hierdie Jane Goodall, wat sê Klaus Schwab, wat sê George Soros, die dade.